Gemeente, staan asseblief tot na die geloofsbelijdenis en ons toetrede lied vanoggend of vanmiddag is gesang 159 vers 1 en 2. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van gesang 267 verse 1, 2 en 4. True.
Kom ons bely ons geloof saam in die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Gesang 265 verse 1-2 waarop u weer kan gaan sit. Die wet dien vir ons as reël vir ons dankbare lewe voor God. Hoor die wet soos wat Jesus dit opsom in Markus 12 vers 28 tot 31. En een van die skrifgeleerders het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel. Die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." Kom ons sing Gesang 238 verse 3 en 5.
Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanmiddag uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die profeteboek Esegiel, 'n gedeelte uit hoofstuk 11 en dan ook 5 verse uit hoofstuk 43. Uit die Nuwe Testament, Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 6 tot 12. Die eerste gedeelte gaan oor 'n visioen wat Esegiel gehad het oor die val van Jerusalem en die verwoesting van die tempel. Die tweede visioen van hoofstuk 43 gaan oor die herstel van Jerusalem en die tempel en dan uit Handelinge die geskiedenis van die hemelvaart. Ek sal julle, dis nou Israel, uit die stad Jerusalem uithaal en julle in die mag van vreemdes oorgee en julle straf. Julle sal met die swaard doodgemaak word. Ek sal julle straf op die grense van Israel. En julle sal besef dat ek die Here is. Dan sal julle besef dat ek die Here is, volgens wie se voorskrifte julle nie geleef het nie, en wie se bepalings julle nie uitgevoer het nie, maar julle het geleef volgens die gebruike van die nasies rondom julle. Toe het die gerubs hulle vlerke gespan en die wiele het saam met hulle beweeg. Die magtige teenwoordigheid van die God van Israel was bokant die gerubs. Die magtige teenwoordigheid van die Here het uit die stad uit opgestuig en op die berg oos van die stad, dis die Olyfberg, gaan staan. Daarna het die man na my na die poort toe gebring wat oos gekyk het. Daar sien ek toe die magtige verskyning van God van Israel uit die ooste uit. Die stem van die Here was soos die gedruis van baie waters. En sy magtige verskyning het die hele aarde verlig. Die gesig wat ek gesien het ooreengekom met die gesig wat ek gesien het toe ek die verwoesting van die stad moes aankondig, en ook met die gesig wat ek aan die Kebare rivier gesien het. Ek het platgeval. Die magtige teenwoordigheid van die Here het deur die oospoort na die tempel toe beweeg. Toe het die Gees my opgetel en my na die binneste voorhof toe gebring. Die tempel was vol van die magtige teenwoordigheid van die Here. Toe hulle op 'n keer weer by mekaar was,
het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet, wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Daarna het hulle na Jerusalem toe teruggegaan van die berg af. Dit is die Olyfberg, vlak by die stad, 'n sabbatsreis ver. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, ons eer en aanbid U alleen. U heers van ewigheid tot in ewigheid. Geen mag, hoe groot of hoe boos ook al, ontkom aan U almag nie. Wanneer U praat, sidder alles wat bestaan. Ons bid dat U vandag en solank as wat ons aardse toekoms mag duur, dat U ons sal laat bly onthou dat U seun aan U regterhand as koning heers. En dat daarom niks ons uit U hande kan ruk nie. Ons dank U vir U woord, om in Christus al ons dae met ons te wees. Ons dank U dat ons daarom U nie hoef te soek nie. U teenwoordigheid hoef te koop met onbetaalbare offers nie. Maar dat U in U liefde net by ons is. In ons vreugdes
en ook in ons donker nagte van bang wees. Here ons God, laat ons tog bly onthou dat ons Here weer na ons sal terugkeer, om ons in nuwe hemel en aarde in te neem. Skryf dit tog in ons hart en verstand, terwyl ons U almag nie met ons aardse oë kan sien, of dit met ons verstand kan begryp nie. Ons dank U, dat ons maar net met 'n fluisterstem kan bid, en weet, dat U Seun, wat langs U op U troon sit, ons in beskerming hou. Hoor tog vandag ook ons dank en lof, want ook wanneer ons kom om U te loof, dan kom ons in versigtigheid, maar ons kom in die naam van Jesus Christus, ons Koning. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 429, die eerste 3 strofes. Die Heer regeer, hy het opgevaar, die dood kon hom nie hou nie. Die profesieë in die Ou Testament is soos legkaartstukke wat vir ons in die Nuwe Testament in mekaar geplaas word.
Die profesieë van die Ou Testament is soos legkaartstukke wat ons nie bymekaar kan voeg soos ons dit goed dink nie. Dit is die Nuwe Testament, dit is die evangelie wat die profesieë, hierdie legkaartstukke vir ons aan mekaar sit. Jesus Christus is die vervulling van al die profesieë in die Ou Testament. En kom sê die brief van die Hebreërs ook vir ons. In die ou dae het God met ons gepraat deur sy profete. Maar vandat sy seun gekom het, praat God met ons deur sy seun. Die profesieë in die Ou Testament het baie meer ingehou as wat die Israeliet destyds en ook die Jode in die tyd van Jesus Christus gedink het. Ja, en moontlik is daar vandag ook Christene wat die profesieë nie mooi verstaan nie. Want ons probeer hierdie legkaarte na ons insigte bymekaar plaas. Ons moet luister hoe die Nuwe Testament dit doen. Die gemiddelde Israeliet het die profesieë aangehoor. Ja, en inderdaad het dit vir die gemiddelde Israeliet gesê, julle eer God nie meer nie, julle loop agter die afgode aan. En daarom gaan God hierdie stad, hierdie heilige stad en die heilige tempel veral laat verwoes. Soos ons hoor in hoofstuk 11 van Esegiel. Maar dan het hulle ook gehoor vanaf Esegiel 43 af dat God weer die stad en die tempel sal herstel. En so het hulle doodgewoon hierdie legkaartstukkies in mekaar gesit. Dis nou maar hoe die geskiedenis gaan verloop, of later jare, ja, dis hoe die geskiedenis verloop het. Maar hier is iets in ons skriflesing wat vir ons sê, hier is iets groters besig om te gebeur. In die begin, kom ons begin maar by Genesis 11, nadat daar verwarring in die mense taal gekom het, en die volkere oor die hele wêreld versprei is, lees ons vanaf hoofstuk 12, hoe dat God begin het om vir hom 'n nuwe volk uit niks te skep. Hierdie volk moes die seën vir die wêreld wees, want uiteindelik sou uit hierdie volk die seun van God gebore word. God het aan die begin reeds met sy plan begin en hierdie seun van God, soos ons ook bely, wat die Bybel ons leer, is een in wese met die Vader. Ons begin by Esegiel 11.
Hier word 'n geweldige aankondiging gemaak deur die visioen wat die profeet gesien het. God in sy volle heerlikheid, soos wat hy in die besonder in die tempel by Israel teenwoordig was. God is alomteenwoordig. Maar God is besig om in sy heerlikheid, soos wat hy in die tempel teenwoordig was, besig om die tempel en die stad te verlaat. En om op die berg aan die ooste kant van die stad te gaan staan. Dis die Olyfberg. Daar staan God in sy volle heerlikheid. Wanneer God hom aan jou onttrek, beteken dit oordeel. Beteken dit hel. Onthou Jesus se woorde aan die kruis? My God, waarom het U my verlaat? Daar het sy hel begin. God gaan met sy heerlikheid uit die stad gaan staan op die Olyfberg. En hy gaan ten hemele. Eerste hemelvaart. Dis in die Ou Testament. Uiteindelik sou elke Israeliet, vrouens, kinders, ou mense, soldate, koning van Israel, hierdie oordeel van God aan die lyf beleef, toe die Babyloniërs kom, en die stad en tempel verwoes. Ja, hulle het teruggekom, soos die profesie mos sê, hulle het teruggekom, hulle het die stad en die tempel weer herbou, maar dit was nie dieselfde nie. Want in 70 na Christus is die stad en tempel weer verwoes. Daar steek iets anders in die profeet se profesie as hy praat van die heerlikheid van God, wat om dit so te stel, in die tempel volgens die visioen van Esegiel gaan terugkeer. Maar goed, ons lees in hoofstuk 43, dat die heerlikheid van God, God self staan op die Olyfberg, en hy kom die nuwe tempel in. Maar dis iets anders as hoe die gemiddelde Israeliet dit verstaan het. Want nou kom ons by die evangelie. En die evangelie sit hierdie profesieë, legstukke vir ons in mekaar. Die Seun van God kom na hierdie wêreld, gebore as 'n mens. En dan kom die evangelie van Johannes, en hy sit hier die profesieë van Esegiel se legkaart vir ons in mekaar. Want in Johannes skryf hy
Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het. Die heerlikheid van God is dieselfde heerlikheid waarmee die seun bekleë is, want hy is self God. En dan net 'n eentjie verder, dan lees ons, Jesus sê vir die Jode, breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek dit oprig. En die Jode is verbaas en verslae en kwaad. Maar dan sê Johannes, met hierdie tempel het Jesus egter sy liggaam bedoel. Later, nadat hy uit die dood opgewek is, het sy disippels daaraan gedink dat hy dit gesê het. En hulle het die skrif en die woorde van Jesus geglo. Vir vanmiddag dink hulle terug aan Esegiel. Is die 2 legkaarte. Dit gaan oor die heerlikheid van God, wat die Seun self bekleë, en dit gaan oor die nuwe tempel, soos Esegiel sy voorspelling daaroor gemaak het. Maar voor ons verder gaan, kom ons gee net 1 tree terug. U sal onthou tydens die lydenstydperk het ons die gedeelte gelees van Jesus se versoeking in die woestyn deur die Satan. Die Satan, die bose, die demone, alles wat sleg is, het baie goed geweet wie Jesus Christus is. Hulle het geweet. Want hulle het vir hom gesê, ons weet u is die seun van God. Maar daar was een saak wat die bose nie geweet het nie. Wat die Satan nie geweet het nie. En dit is wat die plan van die Vader en die Seun nou is. Die bose het verwag, hier kom 'n oorlog, want dis hoekom die Seun van God na hierdie wêreld toe gekom het. Maar wat die strategie van hierdie oorlog gaan wees, dit het die bose nie geweet nie. En toe begin die bose te doen net wat hy kan doen. En dis om die dood te bring. Dis al wat die bose kan doen. Dit bring die dood. En toe begin die bose met Judas, die Joodse raad, wat in waansin hierdie man oorlewer aan die Romeine. Die bose wat Pontius Pilatus apaties maak teenoor hierdie hele saak en die skare wat skree, kruisig hom. Die seun sterf aan die kruis en die bose het oorwin. Maar 3 dae later, toe staan hy uit die graf op. En toe besef die bose te laat wat God se plan was. Sy seun moes sterf, juis om uit die dood op te staan. En as u dit nou wil hoor in die taal van Openbaring,
Die uitslag van die oorlog van Armageddon is klaar bekend. Die seun het die bose oorwin. En nou staan ons saam met die disippels daar op die Olyfberg by Jesus Christus. Hy staan daar in sy heerlikheid as God. En soos sy Vader, gaan hy in sy heerlikheid van hier af op die hemelse troon langs sy Vader sit. Daar waar hy op die Olyfberg staan, is hy die tempel waaroor Esegiel geprofeteer het. Die evangelie sê so. Want in Efesiërs word vir ons gesê, en hy het julle, elkeen en gesamentlik sy tempel gemaak. Julle is die liggaam van Christus. En dan as hy van die Olyfberg op sy hemelse troon langs sy Vader gaan sit, dan onthou ons die woorde wat Jesus in Matteus vir sy disippels gesê het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Die geloofsbelijdenis sê, en sit vandag aan die regterhand van God, van waar hy sal kom, om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek en u kan elke dag ons lewens in rus en vrede voortsit. Ons hoef vir niks of vir niemand bang te wees nie. Want Jesus Christus regeer oor alles en almal. Ons kan maar net elke oomblik van ons lewe bid. Goeie Heer, hou my tog net vas. Amen. Ons slotgesang is gesang 488, die eerste, tweede, vierde en vyfde strofe.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.